Hallo julle, raai wat? Dis bietjie tyd vir nuus in 'n nutshell. Met julle favourite, Friskie Mariski. Soos gewoonlik word nuus in 'n nutshell trots geborg deur Holle Afrika se klub Mau. Link in my bio, speel verantwoordelik en net 30 bokke kan duisende speletjies unlock. Hallo julle, raai wat? Hierdie week is ons goeie pel Louis Liebenberg weer in die hof en die is waarna ons kan uitsien. Vir die van julle wat sal kan onthou, Louis het vroeër hierdie maand, die 6 en die 7de Augustus in die Bronkhorstspruit verskyn waar hy sou aansoek doen vir bail. Maar sy bail application het bietjie skeef gegaan toe hy en die magistraat mekaar aan die kele gryp, nie letterlik nie, maar meer figuurlik en in 'n bekgeveg gekom het, waarna sy gesê het Louis moet vir mediese observasie gaan. Okay, die volgende dag toe Louis terugkom en hulle ook met die antwoord terugkom, was sy nie tevrede met die general practitioner se waarneming nie en het gesê sy dink Louis moet eerstens vir hom 'n regsadvies skryf, al is dit legal aid, en dan tweedens moet hulle kyk of hulle maar vir hom 'n bedjie by Weskoppies het. But the plot thickens, julle.